Geliefdes, baie welkom by nog 'n oggend waar ons saam met mekaar reis deur die Bybel, waar ons in ons volheid versorg word deur wie God is. En in hierdie maand van Februarie kuier ons by Constantia Kruin bietjie meer rondom ons geloofsreis. So as jy 'n gas is en jy's nie noodwendig in die gemeente en weet waaroor die geloofsreis gaan nie, dan kyk jy vinnig op die bord. Hierdie geloofsreis wat jy hier sien, die skyfie op jou skerm, is dit waartoe God ons gelei het as gemeente om te sê, hier volgens word iemand in hierdie gemeente voorberei en begelei om 'n verantwoordbare kind van God te wees. En ons gaan vandag spesifiek praat oor die polsslag, die hartspolsslag, of wat ons noem die godsbeeldpolsslag daar in die middel, dan die koninkrykspolsslag wat gaan oor Jesus en die koninkryk wat hier is, en die luisterpolsslag wat handel oor die gees. So ons is vandag by die drie eenheid wat ons oproep en wat ons motief vir kerk is, ons motief vir bestaan is, ons motief vir ons hele verstaan van wat dit is om 'n gelowige te wees. En daarom gaan ons vandag bietjie daarby stilstaan. So as jy ooit vrae gehad het oor wat is die motief vir lewe, vir my lewe, wat is die motief waarmee God by die skepping betrokke is, en by my betrokke is, dan moet jy vandag sommer bietjie saam kuier. Maar kom, ons sê eers vir die Here dankie, en dankie dat hy ons versorg deur stil te word en vir vandag aan hom op te dra. Almagtige drie-enige God, dankie dat ons nie hoef te wonder wie met ons in verhouding is en hoe ons in verhouding moet staan nie. Maar wanneer ons praat en wanneer ons saamwerk en wanneer ons onderskei, Here, is omdat dit u eerste initiatief gehad het en na die mens toe gekom het. Met 'n koninkryk van redding en uitkoms, sodat ons 'n vol lewe kan lewe deur die krag van die Gees. Help ons dat dit die motief van ons bestaan sal wees. En nie enigiets anders wat van tydelike waarde is, wat kom en gaan, en ons dan los in 'n wind waarin ons rond dwarrel en wonder hoekom ons hier is. Dankie dat u vir ons daardie werklikheid oopbreek, van u groot beplanning, van u sekerheid, dat u met u skepping op pad is. Amen. Geliefdes, wanneer ons vandag saam praat, dan is een van die eerste goed wat vir my nogal in die lewe belangrik is, is dat ek die sin agter iets verstaan. Ek sukkel nogal om mee te werk of om entoesiasties te wees wanneer iets nie vir my sin maak nie, of wanneer ek iets nie heeltemal begryp nie. Nou ek weet wanneer ons met die geloof besig is, is begryp nie noodwendig een van die eerste goed wat gebeur nie, en daarom wil ek julle vandag herinner aan Stefan Joubert se baie mooi woorde, toe hy gesê het, ons kan nie die lewe verstaan nie, ons kan nie al die vrae van die lewe antwoord nie, maar ons kan in verhouding met God wees. Ons kan saam met God in hierdie lewensreis wees, en dit is genoeg. En daarom wil ek eintlik vandag vir jou heel eerste die volgende beeld gee, nadat ons dit gehoor het, is die hele beeld van 'n partytjie, en daar is 'n koek wat gebak is. Nou, ons weet wanneer daar 'n koek by 'n partytjie aankom, dan word daar iets gevier met daardie koek, en daar word iemand se lewe gevier, of daar word 'n groot gebeurtenis gevier. Maar wat van as ek daai koek gevat het en ek het hom net voor jou neergesit? Jy sou dieselfde tipe koek kon bak. Jy sou dieselfde tipe versiering kon doen. Jy sou vir my kon sê wat die bestanddele is. Jy sou selfs my die proses kon sê van hoe daai bestanddele saam vorm en omvorm op die koek te maak. Maar wat jy my nie kan sê nie, is die rede vir daardie koek. Jy kan nie vir my sê wat die rede van die skepper van daardie koek was, wat sy beweging agter die koek was, wat sy emosie daarbij betrokke was nie. En daarom, wanneer ek en jy die motief vir die skepping en vir die koninkryk en vir God se betrokkenheid by ons wil verstaan, moet ons by sy voete gaan sit, sodat ons sy motief, dat ons dit uit sy mond uit kan hoor. Ons gaan dit van niks anders kan aflei nie. Ons gaan dit nie kan aflei van hoe ons gemaak is nie. Ons gaan nie kan aflei van waarmee ons besig is nie. Ons gaan net dit kan hoor wanneer ons by die bakker self gaan sit en sê, o drie-enige God, vertel vir my, waarom het u geskep? Wat was die rede agter die maak van die mens en hoe ons vandag is? Die verlossingsplan en die pad wat u met ons loop deur die Gees, net hy gaan dit self kan antwoord. En daarom is dit vir ons in die gemeente verskriklik belangrik dat ons begin by 'n goeie stuk teologie, 'n goeie stuk geloofsoortuiging
en by geen ander plek as die drie eenheid wat ons innooi in 'n verhouding. So geliefdes, wanneer jy vandag hier is en jy hoor dat ek praat van die drie eenheid, dan is dit nie die drie eenheid by wie jy aangesluit het nie. Dis die drie eenheid wat eerste by jou aangesluit het, wat die initiatief neem om te sê, in jou het ek welbehae. En ons gaan nou daai teks lees. In jou sien ek waarde, lees ons in Jesaja. En ons lees in die psalms, ek het jou net bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak. En ons lees dit reg deur die evangelies, hoe die Here gekom het sodat mense gered kan word. God wat die initiatief na die mens toe bring, wat met sy skepping in verhouding wil wees, en wil seker maak dat sy skepping nie verlore gaan. So al hoor jy niks verder vandag nie, maar jy hoor hierdie een ding, dat God uit sy initiatief by my betrokke is, omdat dit sy wil is, wat beteken dat ek vir hom aanneemlik is, dan is dit goed genoeg. Want uit so 'n verhouding uit kan jy groei. Uit so 'n verhouding uit kan jy begin verstaan. En met so 'n verhouding kan jy die toekoms ingaan. So kom ons gaan lees bietjie oor wat die motief was van die groot bakker, dat hy sy seun op die ou einde gestuur het om deur die gees hierdie pad te loop en opgewek te word en hulle eintlik saam in iets is wat ons noem die dans van die drie eenheid. Daar's groot teologiese woorde waarmee hulle dit beskryf, maar die punt daarvan is dat die drie eenheid in harmonie saam met mekaar besig is. En ek onthou toe ek ballroom dancing gehad het, ja, moet nie nou verbaas wees nie, was een van die goed wat die instrukteur altyd gesê het, is dat as jy op iemand se tone trap, dan is die ene wat se tone onder is, op wie getrap word, sy voete is op die verkeerde plek. En so word ek en jy baie keer op die tone getrap, maar dan sê ons vir God, excuse toch, Here, jy is nie nou met die regte ding in my lewe besig nie. So kom ons begin net om vir mekaar te sê, as daar op ons tone getrap word vandag, is dit nie omdat God uit plek uit is of uit ritme uit is nie. Dis omdat ons dalk bietjie iets moet hoor of bietjie iets moet verstaan en myself weer eens plaas as iemand wat hierdie liefde ontvang, maar nie verdien nie. Wat uit genade gered word en nie werk vir my eie heil nie. En wat deur die krag van die gees leef, nie uit my eie talente of uit my eie sterkte nie. God kom en hy gebruik alles, maar dis deur sy inspirasie. So ons gaan vandag lees, heel eerste bietjie by Matteus 5, en dan gaan ons na Matteus 3 toe gaan, en by Matteus 5 is hierdie lekker stuk uitnodiging, wat baie gelowiges lees en dink, maar dis die lewe wat ek begeer, dis dit waarvoor ek staan, dis dit waarvoor ek hier is, hierdie uitnodiging, aanvaar ek met die grootste graagte, want dis hierdie ongelooflike belofte. Maar die agtergrond van die belofte gaan ons in Matteus 3 lees. So kom ons hoor net bietjie by Matteus 5 die groot uitnodiging. Wie wil dit nie hê nie? Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Dan sê die gelowiges: "Yes, ek wil dit hê." Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Dan is ons so in verdrukking, maar ons weet, nee, die Here gaan by ons wees. Geseend is die sagmoediges. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is. Geseend is die wat barmhartig is. Geseend is die wat rein van hart is. Geseend is die vredemakers. Geseend is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is. Geseend is julle wanneer die mense julle ter wille van my beledig, vervolg en valslik as wat sleg is van julle sê. En in daardie geseend wees sê ons as gelowiges, ja Here, dis wie ons is, dis wie ons wil wees, daardie uitnodiging ontvang ons, en dan dadelik word ons teruggeneem na Matteus 3, waar daardie uitnodiging die eerste keer realiseer. Want ek en jy kom vandag en sluit by die drie eenheid aan, wat vir ons wil wys, hoe werk hierdie geseend wees, hoe werk hierdie lewe, waarin ons deel is van die koninkryk, en wat gaan ons op die ou einde van die dag, moet deel maak van ons lewe om by hierdie effek uit te kom. En daarom is die swaartepunt van vandag by Matteus 3. By Matteus 3 waar Jesus gedoop word en in hierdie doop staan die volgende. In daardie tyd het Jesus van Galilea af na Johannes toe by die Jordaan gekom om onder hom gedoop te word. Maar Johannes het dit probeer verhinder deur te sê, ek moet eintlik deur u gedoop word en u kom na my toe. Jesus het hom geantwoord, nogtans moet jy dit nou doen, want op hierdie manier moet ons aan die wil van God voldoen. Daarna het Johannes ingestem, Jesus is toe gedoop en het dadelijk daarna uit die water gekom.
Met eens het die hemel bokant hom oopgegaan en hy het die gees van God soos 'n duif sien neerdal op hom. Daar was ook 'n stem uit die hemel wat gesê het: "Dis my geliefde seun, oor hom verheug ek my." Hier kry ons 'n stukkie uit die woord in Matteus 3 waar ons die drie eenheid sien saam optree, saam by mekaar wees, en voordat ons onsself verstout, moet ons nie noodwendig hier in 'n lineêre uitleg sien van presies hoe die dinge die een op die ander volg nie. Ons moet hierin sien Vader, Seun en Gees, wat elkeen besig is met presies dieselfde plan, met presies dieselfde fokus. Die redding van die skepping uit die liefde van die Vader, deur die teenwoordigheid van sy redding wat hy deur sy Seun bring en die voortsetting daarvan deur die Gees. Nie een van hulle is met iets anders besig as die ander een nie. Nie een van hulle is nou klaar en die ander een het nou oorgevat nie. Die drie enige God is besig om die plan van die begin van die skepping af uit te leef. Die herstel, die breek wat die sonde gebring het, die terugbring daarvan. En wanneer ons na hierdie gedeelte kyk, begin ons natuurlik hier by die koninkrykspolslag, want Christus het aarde toe gekom en van daar af uit gaan ons na die godsbeeldpolslag en ons gaan na die luisterpolslag. Maar wanneer ons hierdie gedeelte lees en ons sien hierdie koninkrykspolslag, sien ons dat Jesus 'n vreemde ding doen in daardie tyd. Hy kom na Johannes toe en hy sê vir Johannes: "Johannes, ek moet gedoop word met jou doop." En onthou, Johannes se doop se groot fokus was 'n doop van bekering, nê, van kom draai om, kom ek roep stemme uit die woestyn, kom en wees deel. So die mense het verstaan dat hulle die oue aflê en met die sonde afreken, maar Jesus is tog nie sondig nie. Jesus is tog nie die ene wat hierdie doop moet kry nie. So ons vra vir onsself, hoekom sal Jesus gaan en die doop kry wat bekend staan as 'n doop van sonde vergifnis en van belydenis? En dan antwoord Jesus dit self, dan sê hy: "Geliefdes, dis die wil van God dat hierdie moet gebeur." En dan sien ons nie dis net die wil van God dat dit moet gebeur dat jy daar op so 'n manier gedoop moet word nie. Dis die wil van God dat daar redding kom vir die mens. Uit Jesus se hier wees en deur Johannes gedoop word, en Johannes wat sê, maar hierdie moet so gebeur, want dis die wil van my Vader, hoor jy vandag dat daardie godsbeeldpolslag, daardie rooi polslag met die hart sê, God wil die mens red. God se hele wese gaan oor liefde en uitstorting vir die mens, en dat die mens in sy skepping nie verlore moet gaan nie, en daarom staan sy Seun by Johannes en ontvang 'n teken wat eintlik in daardie wêreld verstaan is as absoluut nie relevant vir Christus nie. Maar Christus het geweet is nodig sodat die mens verstaan sy heil en sy redding kom uit die wil van die Vader, deur die offer van die Seun, en dan kom die Gees wat daarin volg. So in hierdie gedeelte sien ons dat Jesus eintlik vir Johannes kom wys dat die reddingsdaad van die Vader nooit gestop het nie, maar dat dit voortgaan. Maar met hierdie dood in die met die doop in die publieke oog het hulle ook gesien hier word Jesus se bediening gesanksioneer. Dit word neergesit as reg. Dit behoort so te wees, want onthou wat het die Jode verwag? Die seun van Dawid wat onder die salwing van die Gees staan, is die seun van God, die Messias, en in hierdie hele moment word daai bymekaar geneem en dit word erken. En daarom is ons net hier in Constantia Kruin as gelowiges op 'n plek waar ons bely dat deur Christus alleen is daar heil en uitkoms, omdat hy die Vader is wat dit so aan die mens voorgehou het. In die drie eenheid is dit die plek wat Christus ingeneem het. En daarom wanneer ek en jy in die drie eenheid ingenooi word om saam met hulle hierdie dans aan te neem, dan is dit ook die ritme wat ons aanneem. Dat ek weer die enigste weg na die Vader is deur Christus wat nou daar begin en wat hy alleen die ene is wat die uitkoms gee, wat die redding gee. So daarop daardie moment word Christus dan nou gedoop en hy word op daardie moment weer uitgehaal en hy staan op en ewe skielik gaan hierdie hemele oop en die hemele wat oop gaan bevestig dat Christus se daad daar 'n goddelike geïnisieerde daad is. Want die hemele wat oop gaan is altyd geassosieer met 'n goddelike aksie. En dit word uit die hemel uit
goedgekeur. En met die gees wat afkom, die gees wat kom soos 'n duif, is daar nou verskillende verklaringe daaroor, maar die gees wat oor Jesus kom, is die salwing waarvoor daardie mense gewag het, dieselfde salwing wat 'n koning sou gehad het, dieselfde salwing wat enige belangrike priesterhoof sou gehad het, so daardie salwing wys dat Jesus die Messias is. Maar Matteus sit daai salwing in so 'n spesifieke manier neer, dat ons ook hoor, dis die salwing wat die kerk dra. Want ons is die broers van Christus, waarvan hy die eerste is, en ons sluit daarby aan, so ons dra ook daardie salwing op ons, daardie selfde gees kom oor ons, en hoor ons ook dan hierdie woorde. Jy is my geliefde in wie ek welbehaag het. So in hierdie moment van drie eenheid, hoor ons die Vader se hart, ons hoor die koninkryk wat hier is, en ons luister na die gees wat dit voordra, sodat ons nooit hoef te wonder, waarmee is ons besig nie. Maar nou sluit ons aan by die drie eenheid wat gesê het, Christus is ook die koneksie tussen hemel en die aarde, sodat ons 'n voorbeeld het van hoe ons moet aangaan. En Christus het nie gekom om te dien met almag nie, uit die drie eenheid was die keuse dat hy sou gekom het om homself te offer in lyding tot die dood, sodat die opwekking deur God kan gebeur. En geliefdes, dis hoe ek en jy ook hier en in Constantia Kruin glo, die enigste manier om in verhouding met God te wees, is wanneer ons onsself volledig oorgee, ons doodgaan vir wie ons is en vir wat die wêreld is, sodat God ons kan opwek en ons dan nou met hierdie opgewekte werklikheid van 'n welbehaag kan leef en altyd heenwys na God die Vader. Altyd betrokke kan wees in die koninkryk wat nou hier gekom het en altyd kan optree uit die leiding en krag van die Gees, sodat dit nooit tot ons eie verheerliking is nie. Hierdie is die motief en die vertrekpunt van ons lewe. Nou ek weet, dit is partykeer moeilik. Hoe kry ons dit in 'n dol lewe moontlik om net vir 'n oomblik weer by 'n Godsbeeld polslag stil te raak, sodat ons hoor, maar ek wou my seun vir jou stuur, want jy is die moeite werd. Hoe kry ons dit reg om by daai koninkrykspolslag stil te staan en 'n one-on-one te hê met Jesus, sodat hy in ons oë kan kyk en sê, maar ek nooi jou in om saam met my hierdie koninkryk te kom verken. Ek maak jou heel sodat jy hierin kan leef. En hoe kry ons dit reg om stil te word? Om te hoor waarna toe nooi die Gees ons uit, sodat ons hierdie nuwe lewe in ons elke dag se lewe kan toepas. En dit is waar geloofsgewoontes inkom, om ons te dien. In die gemeente ken julle die geloofsgewoonte van stilte en afsondering. Julle ken die geloofsgewoonte van wandel in die woord en die geloofsgewoonte van refleksie. So ons gaan hierdie drie geloofsgewoontes gebruik om elke dag ons weer in die drie eenheid se nabyheid in te nooi. En daarom wil ek jou uitnooi elke oggend wanneer jy wakker word, vir 2-3 minute in jou bed, die stilte en afsondering te hê, waar jy net dit oordink, hoe kyk 'n liefdevolle Vader vandag na jou. Maar hiervoor wil ek jou waarsku, moenie die volgende roete volg. Hy kyk na my ten spyte van wat kom vir die dag. Hy kyk na my en dink, ag, jy kan beter. Hy kyk na my en sê, maar ten spyte van al jou sonde is ek nog lief vir jou. 'N liefdevolle Vader begin nie daar nie. Begin by sy initiatief wat sê, ek kyk na jou en verheug my oor wie ek geskep het. Ek kyk na jou en ek geniet dit hoe jy die talente wat ek vir jou gegee het ontgin het. Ek kyk na jou en sien hoe ons besig is om te groei en op pad te wees. Ek kyk na jou met 'n hart wat heel eerste sê, jy is die moeite werd om oor en oor voor 'n lewe te gee. Gaan dink bietjie daaroor, maar doen dit ook oor die mense en die wêreld rondom jou. Gaan dink bietjie, hoe kyk hierdie liefdevolle Vader na die ouens op die straat, na my kollegas, na die skepping? Die tweede ding, die middag, vat jy iewers 'n oomblik waar jy 'n koffietjie drink en of waar jy net 'n blaaskans vat en jy lees vir hierdie teks en jy wandel in die woord deur jouself kreatief as 'n karakter in die teks in te plaas. Wat beteken jy sien jouself in daardie massas mense om Johannes? Jy's dalk self Johannes, jy's dalk een van Jesus se volgelinge by hom en antwoord net die volgende vraag. As 'n karakter in hierdie teks, wat sien ek? Wat voel ek, wat hoor ek? Maar dan die heel laaste vraag van hierdie, is die vierde vraag, is wat se interaksie is daar tussen my en Jesus? Wat gebeur tussen my en Jesus in hierdie moment? En dan sluit jy die aand af voor jy gaan slaap met 'n stuk refleksie, deur te antwoord, waarheen nooi die Gees my uit? En waar
waarvan het die Gees my bewus gemaak en maak my ongemaklik? Want jy sien, hoe meer ons onsself oorgee aan die initiatief van die drie eenheid, hoe meer word die liefde van die Vader ons motief vir lewe, die Koninkryk van Jesus Christus, die werklikheidsparameters waarmee ons werk, en die teenwoordigheid van die Gees, die krag waarna ons luister, sodat ons koers en lewe hier kan hê. Mag die drie eenheid jou verkoek in elke oomblik, soos wat die geloofs gewoond is, jou bewus maak van God se teenwoordigheid. Kom ons bid saam. Drie enige God, U is vir ons goed. Dankie dat ons uit hierdie teksgedeelte uit kan sien hoe U na die skepping en na U kinders toe teruggekom het, sodat daar nie 'n oomblik is wat God verlaat is nie, sodat daar nooit duister sal wees oor waarom U geskep het nie, en dat daar nooit verwarring sal wees waarheen U op pad is met elkeen van ons nie. Bewaar hierdie koers veilig, sodat ons in U werklikheid kan leef. Amen. Ek gee vir jou kans om die Here te dien met jou offergawe. Baie dankie vir jou voortgesette voorbidding vir die gemeente, vir elkeen wat hierso is, en ek wil jou weer eens uitnooi. As jy nou kans sien om net een stukkie kommentaar te lewer, doen het gerus. 'N e-pos te stuur met net jou gedagtes, sommer net te sê maar hoe jy 'n stuk van hierdie deel kon maak van jou lewe deur getuienis te gee. Sal ons dit so hoog op prys stel, want niemand van ons het 'n alleen reg op die antwoord nie. Ons is in 'n geloofsreis saam met mekaar, en geloof is intens persoonlik, maar is nooit privaat nie. So ek het ook jou geloofstorie nodig om in my eie geloof te groei. Dankie daarvoor. Ek sê sommer dankie nou al dat jy dit ook deel met elke ander mens vir wie jy hiermee kan seën. Gaan geniet die week, gaan geniet die teenwoordigheid van ons Here. Ek het jou lief, sê die Vader, onbegrens, uitgestort in my Seun, wat gekom het om die Koninkryk te bring, sodat jy kan sien daar is in hom redding. En deur die Gees word dit vir jou moontlik gemaak deur die krag wat daarin is om so te leef. Want deur daardie selfde krag is my Seun opgewek en is die sonde oorwin. Amen.